Nou, kyk na ons videoetjie. Putting God first can be difficult. In this video, we'll explore what we can learn from Joshua that will help us put God first in our lives today. When you think about Joshua's life, have you noticed how many remarkable events he could see before his very own eyes? Let me list them for you. The man saw Moses challenge Pharaoh. He saw the plagues. He saw every Egyptian god humiliated by Jehovah, the only true God. He saw the Red Sea open. He walked through it. He saw the Red Sea closing upon the enemy's army. He accompanied Moses to Mount Sinai when God delivered the Ten Commandments. He was a spy who went into the land God promised. And by putting God's word first, he was sure the Israelites would be victorious over the Canaanites. Unfortunately, 10 of the spies saw the same thing Joshua did, but disagreed with his conclusion. By putting their perceptions first, they forgot God's promises, and they were sure that the Canaanites were going to destroy them. Eventually, almost 40 years later, Joshua was chosen to lead the people of Israel into that same promised land. It wasn't easy for him, but Joshua was certain of one thing. He would put God first, no matter what happened. More than that, he challenged all head of households to invite their families to also put God first. And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Have you already made the same choice for your house? Think about your daily family worship, about keeping the Sabbath, about teaching children to adopt a healthy lifestyle, and also to honor the Lord with their own tithes and promise. Joshua put God first, and God always came through. His example compels us to do the same. As we return the tithe and promise, we are challenged to put God first. Goeiemôre almal. Hartlike welkom by Tygerberg Kerk op hierdie heerlike wintersoggend. Ek weet nie van julle nie, maar ek is baie lief vir die winter. So ek is baie gelukkig dat die koue hierso by ons is vir 'n tyd. Ons gaan nou ons openingslied sien van sing lied 182. Net die eerste strofe, Jesus die troue herder. Ons gaan dit staande saam sing. Ons het 'n klompie verjaarsdae wat vir ons hierdie week voorlê. Oom Eddie van Bouillon
is op maandag, om Eddie baie, baie geluk. Op dinsdag is het Bernard Breitenbach, baie, baie geluk op die verjaarsdag dinsdag. Donderdag is Nicolien Grobler en vrijdag Michael Hofman. Die Hofmans, baie geluk met Michael se verjaarsdag. Ons gaan nou die dank en verjaarsdag offergawes opneem. Sluit die oor. Almagtige Here, baie dankie dat ons die voorreg het om elke jaar verjaarsdag te kan vier en om te dink aan hoe U met ons was en dat U ons geseën het. Ek bid so vir elke persoon wat hierdie week verjaar. Here, herinner elkeen hoe lief U hulle vir U lief U vir hulle is. En seën ook genadiglik die geld wat ingekom het en Here, die dankbare harte wat vandag hier so is, baie, baie dankie vir die werk. Ons bid het in Jesus se naam alleen. Amen. Ons gaan nou 'n sending insetsel kyk. Strength is made perfect in weakness.
Ons gaan nou die sending en onkoste offergawe opneem. Sluit die oë. Almagtige Here, baie dankie vir hierdie sending of vergawes. Ek bid dat U dit sal gebruik tot die uitbreiding van U koninkryk, sodat almal op hierdie aarde U naam kan hoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. My titel vir die praatjie vandag, op wie vertrou jy? Nou vir die van julle wat nou in hoërskool was en wat Afrikaans en Engels as tale vakke gedoen het, weet dat daai gedeelte digkuns en poesie 'n faktor gespeel het in of jy kan die taal gebruik of nie. En ek weet nie van julle nie, maar vir my het ek soms baie gesukkel met die literêre tegnieke
en methodes hoe om ideeën en prentjies te skep. AB, rympatrone en wat is een simile en een metafoor en een symbool en al hierdie goeders, maar die tegnieke was alles gebruik om een verdieping te brengen in die leesstof wat jij mee te doen het. Nou, ek wil vir julle sê, die Bijbel is een merkwaardige boek. Niet net voor die boodskap wat hy vir ons, wat vir ons kom uit die Bijbel uit nie, maar ook die manier hoe die Bijbel geskryf is. Dit is merkwaardig. En as een mens een dieper effort naar die boek kyk, dan sal een mens baie van hierdie goeders raak sien. Een van hierdie tegnieke word die chiasma genoem. Nou, een chiasma is een skryfstyl waar een unieke herhalingspatroon gebruik word om verduidelikings te beklemtoon. So, daar is een herhaling van soortgelyke idees wat in omgekeerde volgorde plaasvind. En die belangrikheid van die chiastiese struktuur word gevind in sy verborgene klem en verduideliking van die context waarin dit plaasvind. So in ander woorde, as jy na een stuk kyk in die Bybel en jy kan die chiasma waarneem, dan kan jy soos 'n trap leer klim tot by die klimax, die middelpunt van daai skrifgedeelte om 'n diepere boodskap uit dit uit te kry. Nou jy kan 'n chiasma op verskillende maniere kan jy in die Bybel sien. Ons kan sien dat daar die hele Bybelverhaal in 'n chiasma kan opgebreek word. Soos jy kan sien, in die begin van die Bybel sien ons die skepping en aan die einde van die Bybel sien ons herskepping. Dan is het die Abraham en sy belofte wat God in hom gemaak het, dat hy die seën vir die nasies sal wees. En dan sien ons ook dat in die disippelse tyd was hulle ook die seën vir die nasies, soos wat hulle die boodskap uitgevat het. Moses, wat die Exodus verhaal vir ons uitwys, en waar die wet gee is, en waar hy Israel dan vestig, en dan sien ons ook in Pinkster, waar die Heilige Gees uitgestort is, en die herbou van die nuwe Israel, deur die 12 disippels. David, wat as koning gesalf is, en wat ook die antitype is van Christus, en dan ook Christus wat in sy hemelvaart op die troon gaan sit. En dan reg in die middel, Christus se lewe, dood en opstanding, wat dan die klimaks van die Bybelverhaal is. Nou, ons kan hierdie chiastiese struktuur toepas in verskillende boeke ook. Een hele boek wat een struktuur het, soos Deuteronomium bijvoorbeeld. Ons kyk na die begin van Deuteronomium, hoofstuk 1 tot 3, kyk terug in tyd. Terwyl die einde van die boek, hoofstuk 31 tot 34, kyk in die toekoms in. Dan, soos het ons aanstap, hoofstuk 4 en 11 tot 11, en ook hoofstuk 27 en 30, het 'n verbondsopsomming. En dan reg in die middel van die boek, hoofstuk 12 tot 26, sien jy die verbondsbepalings. Kom ons kyk na 'n skrifgedeelte, Genesis. In die skepping waar God dag en nag geskei het. Hier sien ons, Genesis 1 vers 14, daar skeiding gemaak tussen die dag en die nag. Maar dan sien jy ook in die tweede gedeelte van vers 18, skeiding tussen lig en duisternis. So sien jy die herhaling wat nie altyd ooglopend gestel word nie, maar daar is 'n dieper herhaling betrokke. Kyk weer, dien as 'n teken van vaste tye en later in die gedeelte by vers 18, om te heers oor die dag en die nag, wat dan nou vir ewig sal wees, soos wat dag en nag dan bestaan. Dan sien ons verder by see, om lig te gee op die aarde, en dan later weer
om lig te gee op die aarde. En dan reg in die middel sien ons groot lig om te heers oor die dag, klein lig om te heers oor die nag. Nou, dink julle dat hierdie herhaling per toeval is? Miskien het mense per ongeluk so geskryf, maar ek doubt dit baie sterk. Hierdie skryfstyl is aspris gedoen, om 'n spesifieke boodskap, om 'n spesifieke punt te maak. Nou, ek vir julle sê, ek ken Psalm 23 baie goed. Is van die bekendste skrifgedeeltes in die Bybel, en ek weet nie van julle nie, maar ek sê dit op in tye waar dinge nie goed gaan nie. Maar as jy na hierdie skrifgedeelte kyk met hierdie chiasma in gedagte, dan is daar baie pragtige juwele wat uitkom. En ons gaan bietjie daarna kyk. Nou, voordat ek aangaan, wil ek graag sê, omdat ons 'n uitdaging het met vertaling, Afrikaans, Engels nie in die oorspronklike taal nie, moet 'n mens soms 'n paar verskuiwings maak in die verse, sodat dit die oorspronklike volgorde wys. Wat sin maak, jy weet, Grieks en Hebreeus het nie dieselfde skryfstyl en tydselemente as Afrikaans en Engels nie. Gelukkig met Psalm 23 het ons nie, hoef ons nie dit te doen nie. Maar in ander gedeeltes soos die Evangelie van Johannes, hoofstuk 1, vers 1 tot 18, is in my mening die beste chiasma van die hele Bybel. So, doen julle self 'n gekunst en gaan kyk na daai gedeelte. Kom ons lees saam. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, sal ek geen onheil vrees nie, want u is met my. U stok en u staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Nou ongelukkig het ons nie genoeg tyd nie, soos kan nie al hierdie elemente bespreek nie. Hierdie kan 'n lang Bybelstudie wees, maar hier's pragtige elemente hier ter sprake, maar ek gaan vinnig deur dit gaan. So nou gaan ons net vinnig gou die stukkie net opbreek om 'n volgorde te behou soos in die Hebreëus. So daar het ons hom nou opgebreek. Vers 1 het ons opgebreek in 2, vers 4 het ons in 2, vers 5 in 2 en in 6 in 2 gedeeltes om die oorspronklike Hebreëus te probeer naboots. So kyk nou gou mooi hoe werk dit hierso. Stapie nommer 1. In die begin van vers 1 sien ons die naam van die Here, Yahweh. En in die einde van vers 6 sien ons dit weer. En so hier bevestig die Here sy naam. Dit is sy naam wat die middelpunt of die omringing van hierdie vers bring. En dit het my gedink aan hoe ons praat van die Here wat 'n vuur rondom ons trek. As ons kyk aan Romeine 8 vers 35, wie kan ons skei van die Here? As ons kyk na Filippense 2 vers 9 tot 11, 'n naam bo alle name. So die Here se naam vestig hierdie gedeelte aan alle kante. Volgende gedeelte, tweede gedeelte van vers 1, niks sal my ontbreek nie. En aan die begin van vers 6, net goedheid en guns sal my volg. En hier bevestig die Here sy voorsienigheid aan die vir wie hy omgee. Volgende ene, in vers 2, groen weivelde na waters. En kyk wat gebeur in vers 5. 'N tafel voor my aangesig met olie. Sjoe. Maar daar is 'n interessante ding wat nou hier gebeur.
Hy lei my in die spore van geregtigheid, in vers 3. En in vers 4, die tweede gedeelte, U stok en U staf, vertroos my. En hierso sê die Here wat hy besig is om te doen. Hy gee vir jou die teken om te sê, dit is wat hy besig is om te doen. Hy lei jou en hy beskerm jou. En dan die belangrikste middelpunt, die klimaks van hierdie hoofstuk. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, sal ek geen onheil vrees nie. Johannes 10 vers 11 tot 15. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Maar die huurling en hy wat nie 'n herder is nie, van wie die skape nie die eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug. En die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. En die huurling vlug omdat hy 'n huurling is en niks vir die skape omgee nie. Ek is die goeie herder, en ek ken my eie, en word deur my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader, en ek lê my lewe af vir die skape. En ons sien in Markus die voorbeeld, waar die disippels in die skuit is, in die boot, en die storm is rondom hulle besig om te woed, en Jesus is besig om te slaap. En hulle kom na Jesus toe en sê, Jesus, gee u nie om dat ons besig is om te kom nie. En wat doen Jesus? Hy staan op en hy maak die storm stil. En hulle vra, en wat volgende gebeur, en 'n groot vrees het hulle oorweldig, en hulle het vir mekaar gesê, wie is hy toch, dat selfs die wind die see omgehoorsaam is. En so is belangrik dat ons onthou dat God nie vir ons 'n gees gegee het van vreesagtigheid nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. En Jesus beloof dat hy saam met ons is al die dae van ons lewe tot die einde van die wêreld. Jesaja 43 vers 2. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie. En die vlam sal jou nie brand nie. Kom ons hou vas aan die belofte wat Jesus vir ons gee, dat hy is ons herder, en dat ons nie hoef te vrees nie. Kom ons luister gou eers na 'n lied. Laat my neerlê
leven verschoen, zal ik zeker veilig wees, zal ik leren om niet te vrees. Zo ik in die nacht struik, oor mijn zwakheid val, zal ik leren om weer te staan, want die draait mij door die dag. Ek dink die lied is 'n gebed op sy eie. Ons gaan nou skei vir die studie van ons les. Geniet die res van julle Sabbat. Goeiemôre almal. Welkom hier by die lesstudie. Voordat ek met die lesstudie wil begin, wou ek graag gehad het ons met 'n koortjie sing of 'n liedjie. Maar ek weet nie of het my hart met julle gereël. OK. Ons sou se woorde. Ek weet nie of julle dit kan onthou nie, maar kom ons probeer. Wil jy nie saam met my sing nie? Bianca, asseblief, ken jy die liedjie? Ken jy die liedjie? A new commandment I give unto you. Ons sing dit lekker saam. Sluit ons oor, dan doen ons 'n gebed saam. Baie dankie, liewe Heer, dat ons vanoggend hier tyd kan afstaan om U woord te bestudeer. Dankie dat ons al reeds in die week daardeur kon gaan en dat ons vandag hier met mekaar kan deel wat ons uit hierdie gedeelte kon kry. Dankie ook vir die liefde en die teenwoordigheid van die Gees hier by ons. My gebed dat U ons dan sal lei in hierdie gesprek, in Jesus naam, amen. Nou, die liedjie wat ons gesing het, gaan oor New Commandment, en nie noodwendig die nuwe verbond wat ons les oor gaan nie, maar ek dink toch daar is 'n baie noue verband, en ek wil hê julle moet dit in gedagte hou, terwyl ons dan vandag se les
bestudeer, en ek glo ons gaan so hier en daar, gaan die gedagte uitkom. Ek weet, dit is nie noodwendig die gedagte wat uitgebeeld word in die les nie, maar ek onderliggend het ek gevoel, dit is een baie sterk thema, die kwestie van die liefde. En dit is toch waar oor die wet gaan eindelijk, alhoewel ons het nie altyd so ervaar nie. Wanneer ons praat oor die ou verbond en die nuwe verbond, koppel meeste mense dit aan die Ou Testament en die Nuwe Testament. En nie noodwendig verkeerd nie, ons lees toch in die Ou Testament van die verbond, wat ons nou al reeds in die kwartaal gebestudeer het, eers met Noach, met Abraham, met Isaac, Jacob, en weer herhaal met die kinders van Israel, en dan kom die nieuwe verbond met Jesus. Maar ons kry een paar verwysings van die nieuwe verbond reeds in die Ou Testament, wat hierdie hele gedagte van die verbond baie meer complex maak en een bykie dieper maak, en hoe meer mens dit bestudeer, hoe meer goed vind jy uit omtrent die verbond en wat die Here alles probeer doen het deur hierdie verbond dan nou daar te stel. En ek glo ook, dit is een van die goed wat ons vir altyd gaan bestudeer in die hemel. Johan, wil jy iets sê? Terugkerende Israëlite of die Judeërs na die ballingskap. So die beloftes van die nieuwe verbond is aan hulle gemik, want dan het God gesê, dan gaan ek nou die klip hart uit julle uithaal en een vlees hart vir julle gee, en ek gaan my wet nie meer op kliptafel skryf nie, maar op julle harte. So dit is amper een nieuwe begin. So een mens kan die ou verbond vat tot by die ballingskap, en dan van die ballingskap af, voor en toe die nieuwe verbond, waarvan Christus natuurlijk die klimax was. Dit is, denk jy Johan, dat die Israëlieten het dit so ervaar? As jy nou kyk na waar hulle was, tydens Jesus' komst. Die punt natuurlijk was, dat Christus op God het met die in die ou verbond met die volk gepraat, soos wat hulle, dit was hulle gebruike, dit was soos wat hulle dit verwag het ook. God het baie harder met hulle opgetree, hy het baie meer wetsgereeld met hulle gepraat. En dan, hoe is ons nou na die nieuwe verbond toe kom, dan vind ons dis meer geestelik, en dit praat meer tot die hart. En dit was ook, dit is soos een volk ontwikkel, pas jy jou aan. Natuurlijk nou, die ou verbond het een dubbel betekenis gehad, want dit het die volk in werklikheid gewys dat hulle kan nie op hulle eie die verbond nakom. Hulle het wel een wet gehad wat op klip was, hulle het een wet gehad waarvolgens hulle kon lewe, en hulle het probeer om dit te doen. Hulle het selfs dit probeer, selfs na die nieuwe verbond ingestel is, so dat ons kom by die tyd van Christus, vind ons alles nog altyd besig om die ou verbond te probeer vervolmaak. Maar hulle faal daarin, en dit kom baie duidelik in, wanneer Christus met hulle praat op die berg, wanneer hy vir hulle sê, dit staan so geskrywe, maar ek sê vir julle. En so, daar was een tweelei daarin, dis amper soos, toe God vir hulle die eerste koning gegee het, wat Saul was. Hulle het Saul gehad as 'n koning, om vir hulle te wys, hier is nie die soort van koning wat julle moet hê nie. En toe gee hy hulle daarna David, teenoorgestelde van Saul. Maar toe waardeer hulle vir David, toe hulle eers besef het, maar die Saul-idee wat hulle gehad het, dat 'n
Hulle koning moet een groot, sterk man wees wat voorgaan in die oorlog. En diezelfde met die oude verbond. Die oude verbond was so dat hulle kon achterkom. Ons kan dit nie nakom nie. En so toe die nieuwe verbond vir hulle duidelik word, toe neem hulle dit met groot vreugde aan. Maar as die nieuwe verbond die eerste gegee was, dan net soos met David, hulle sou dit geminag het. In elk geval dis hoe ek daar oor dink. Ek stem saam met jou, dit is reg, maar daar is toch een duidelike ou en nieuwe verbond. En ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat vandag. En die nieuwe verbond sien ons dan kom nou eindelijk in met die komst van Jesus. En so, maar kom ons lees gauw ons geheue tekst Jeremia 31 vers 31. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond sal gee. En dit is waarvan jy nou gepraat het, Johan. Maar ek dink dit wys toch ook uit na die nieuwe verbond, of soos ons dan nou hier so in woensdag se gedeelte wat genoem word, die beter verbond, en ons gaan daarby uitkom, hoekom dit dan nou so genoem word. So daar kom daar, in die toekoms van die tyd wat Jeremia gepraat het, dat hierdie gedagte van die verbond wat op die hart geskryf word, en in die gedagte. En toe ek dit lees, en beginne bestudeer het, jy weet hierdie hele gedagte van oud en niet, en so aan toe kom die tekst in Prediker 1 vers 9 op, wat sê, jy weet, daar is niks niet onder die son nie, wat was, sal weer wees, en so aan en so aan. En die gedagte, dat hoe meer dinge verander, ons het allemaal deel daar gehoor, hoe meer dinge verander, hoe meer bly dit dieselfde. En dit is baie met die ou en die nieuwe verbond, en daar is eintlik, daar is een groot verskil, maar nie so baie verskil, as jy verstaan wat ek probeer sê, ons gaan daarby kom. So ons weet allemaal, dat die, hulle praat daar so in die voorste gedeelte ook van bemarking, een nieuwe product, wat eigenlijk maar net een nieuwe label op het, en so aan, en dit is maar een bemarking foefie, wat algemeen gebruik word, en so af en toe as jy in die winkel kom, dan sien jy nie die ding wat jy soek nie, en dan besef jy oor, maar hy is in een ander verpakking, en dit lyk of het werk, ek dink meeste mense hou daarvan om iets nie te koop, en iets wat anderster is, en so, word ons maar rad voor die oor gedraai, maar dit is toch maar dieselfde. Maar wat Godse verbond met mense betref, is amper so, maar daarom nie. Daar is toch een groot verskil. Die gedagte van niet laat toch een paar vrae ontstaan dan. Soos, het God een fout gemaakt met die ou verbond, dat hy een nieuwe moet bring? Jy het bykie daaraan geraak, Johan. Ja, ek dink dat as een mens natuurlijk voor die verbond wat by Sinaï bekragtig is, die verbond wat met Abraham en met Isaac en met die ou patriarge wat duidelijk groot vriende van God was, hulle het elemente van die nieuwe verbond, want hulle het nie een geskrewe wet gehad nie. Die wet was op hulle harte, hulle het gedoen wat reg was, omdat het reg was. En nie omdat dat op kliptafels gestaan het. Maar met Israel moes God die verbond baie sterk maak. Ek het dit nou al voorheen gesê, maar God moes nou bijvoorbeeld met die ou verbond wat hy met Israel gesluit het by Sinaï, moes hy sê, julle mag nie doodslaan nie. Julle mag nie egbreek pleeg nie. Hoekom? Omdat hulle besig was om dit te doen. Hulle was al klaar skuldig daaraan. Maar dis nie wat God wou gehad het. Hy wou gehad het, mense moet doen wat reg is, omdat het reg is. En die moeilikheid met die ou verbond was, dat hulle dit vleeslik gemaakt het. Hulle het later aan na die letter van die wet gelewe, maar nie na die gees nie.
En zelfs dit moest Jezus dan nou ook vir hulle verduidelik, ons, wat ons later in by sal kom dan. So dit is nie dat God een fout gemaakt het nie. Dit is as gevolg van die omstandighede dat God het op hierdie manier vir hulle gegee het. En want anders as hy so een fout gemaakt het, dan weerspreek die Bybel, want God is altyd dieselfde. Hy verander nie, volgens Malachi 3 vers 6. En so die gedagte dan van die dat het 'n fout is heeltemal, kan ons dit afskuif dan, dat die Here maak nie foute nie. Ek kan nou nie sien in my notas nie, maar ergens het ek ook geskryf, daar kom ons later daarby, maar ek dink toch dat God het by Sinai probeer om dit te doen. Maar die volk het gesê, hulle wil nie luister wat God sê nie. Hulle, die Here moet liewerster met Moses praat en laat Moses dan vir hulle sê. Nou die wet is so belangrik, dat God kon nie dit vir Moses gee om vir hulle te gee nie. Voel ek. Dit is so belangrik dat God het dit self neergeskryf. Maar ek glo as hy dit met hulle mondelings kon deel, sou dit dalk in 'n ander formaat gewees het. Dit is duidelik dat Abraham en die ou patriarge volgens die wet geleef het, maar na die gees van die wet. Hulle het nie die goed gedoen omdat hulle geweet het is verkeerd. En almal weet om moord te pleeg is verkeerd. Jy hoef nie 'n wet te hê wat dit vir jou sê nie of verbied nie. Jy weet is verkeerd. En so meeste van die gebooie is daarom so dat jy weet om dit nie te doen nie. Maar omdat die Israelite dit wel gedoen het, moes God dit in 'n wetvorm vir hulle aangee. Maar dis nie wat hy wou gehad het. Hy wou gehad het, hulle moet uit hulle eie uit doen wat reg is. Ja. En soos jy sê, jy weet, ons dit is ook wat ons toch doen in die beskawing waar ons lewe, ons doen wat reg is, omdat dit regte ding is om te doen, en omdat dit is in ons wese, sê maar in jou hart of in jou gedagte, jy weet, ons doen nie dit nie, so ons doen dit nie. Weet jy, Bertie, jy kan in werklikheid nie wetsgehoorsaamheid deur wet afdwing nie. Ja. Ons sien dit elke dag hier by ons. Ons het hoeveel wette, maar mense kom dit nie na nie. Dit moet iets wees wat jy uit jou eie uit doen. Anders te beteken dit niks nie. So die opvoeding, ja, is belangrik wat dit betref. So dan, as ons daar een gedeelte lees in Jesaja 31 vers 31 tot 34, miskien moet ons dalk, nie Jesaja en Jeremia, ek sê verkeerd. Jeremia 31 vanaf vers 31 tot 34. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het nie. Toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte laat trek het nie. Hulle het daar die verbond wat ek met hulle gesluit het verbreek. Verbreek al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en in hulle gedagtes vaslê. So hier sien ons nou wat die Here eintlik wil bedoel, wat ons nou al reeds oor gepraat het, maar ons sien ook dat eintlik is die grootste probleem met die ou verbond, die feit dat Israel dit verbreek het. So die fout was nie aan God se kant nie. Die fout met die ou verbond was met Israel. En so wat is die rede dan, met dit in gedagte, vir 'n nuwe verbond? Die een ding is, dit moet op ons hart geskryf word, en die ander ding is, dat ons die verbond nie moet verbreek nie, ons moet dit hou.
En soos jy nou gesê het, Johan, dit is eintlik omdat dit op ons hart geskryf is, daarom sal ons die wet onderhou. Of die as ons die wet probeer onderhou, soos hy net daar geskryf is, dan, nee, dan hou ons in werklikheid nie die wet nie. As jy uit gedwongenheid die wet hou, dan hou jy in werklikheid nie die wet nie. Jy moet hom hou, omdat jy wil hom hou. Jy wil dit doen. Jy wil, dan onderhou jy die wet. Dis soos met een motorbestuur. As jy net 60 ry, omdat daar een verkeersman voor jou is, dan in werklikheid ry jy nie volgens die reels nie. Want sodra die man nie meer daar is nie, dan jaag jy nie. Ja. En eintlik wat dan moet gebeur is, jy moet nou die gevolge van jou oortreding ervaar, in die vorm van een boete of een ongeluk. Dit is baie keer die beter manier om een mens te leer, dan is er een goeie rede hoekom die wet in plek is, en hoekom ons dit moet hou vir my eie beswil. En as ons dit dan nou toepas met die wet, of die verbond dan nou wat ons bespreek, dan kom het op die selfde neer om Pieter. Het moet vir ons een natuurlijke leefwijze wees. Ons ja. Moet dit nie hoef te bedink nie, het moet van natuurlijk kom. Ja. Dis hoekom Christus dit kon opsom, hy sê, die verbond of die wet is, jy moet die Heere jou God lief hee, en jy moet jou naaste lief hee. Daarin is die hele wet opgeteken. Ok, so ons het nou reeds van die vraag wat ek hier het, is wat wet word gepraat van in die verbond, en dis toch die wet van Sinai, en wat is die verskil tussen die nieuwe en die ou, is die feit dat op ons hart geskryf het, wat vorm die grondslag van hierdie verhouding tussen God en sy volk. Wat is die grondslag van hierdie verhouding? Een tip, die liedjie wat ons gesing het. Die liefde. En soos hierdie hele verhaal van die verbond ontvou, so word die liefdesaspek ontvou en word het groter, soos ons nou sal sien, as ons by die nieuwe verbond gedeelte kom in die lesstudie. As God die verbond in die toekomst wil verander, hoekom het hy nie van die begin af die vraag, het is ook geantwoord, dat eindelijk wou hy, maar die volk was nie gereed daarvoor nie. En hoe verduidelik ons hierdie gedachte om die ou wet teenoor die nieuwe wet, wat Christus van praat, hoe bring ons dit in verbond? Die ou wet en die nieuwe wet, sal ek noem, die ou verbond, die nieuwe verbond. In Matteus 5 vers 18, kan ek iemand vraag om dit vir ons te lees gauw. Imelda, het jy dit daar? Matteus 5 vers 18. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde voorbij gaan, sal nie een jota of een titelkie van die wet ooit verbygaan tot alles gebeur het nie. Ok, so niks gaan verander nie. Dit is dieselfde. Maar Jesus het gekom en vir ons dan nou gewys op die gees van die wet en nie die letter van die wet soos jy gesê het, Johan. So hier kom Jesus en my mense sê ons hoef nie meer wet te hou nie, maar wat sê Jesus as jy na een ander vrou kyk met die begeerte in jou, en dan het jy alreeds die wet oortree. So eindelijk het Jesus die wet geverbreed, in plaas van om weg te neem, soos wat partij mense te ken. As die wet op jou hart is, dan oorskry dit die grense van die geskrewe wet, natuurlijk. En natuurlijk die gedachte ook, dat het in ons hart en in ons verstand vastgelegd word, is kom ook hierdie gedachte dan dat eindelijk as ons net die wet probeer onderhou, dan by die tyd wanneer ons het oortree, dan is het eindelijk te laat, maar as ons het kan keer hier by die gedachte, dan denk ek, kan ons beter doen. En dit kan net gebeur as het in ons harte en in ons verstand vastgelegd is. Weet jy Bertie, die jode het natuurlijk soos ons moderne samenleving ook probeer om die wet te beskerm. Dier ander wette by te bring.
Hulle het later aan soveel wette gehad dat het een las geworden. Ja. En ons is by diezelfde plek. Elke keer wat daar iets verkeerd gaan, dan skryf ons een nieuwe wet. Later het jy soveel wette dat jy nie eens meer weet wat is wet en wat is nie meer wet nie. Ja. Maar jy kan nie wetsgehoorsaamheid afdwing nie. En dis hoekom die wet is so, dit pas eintlik aan by vanoggend se les, die manier hoe dan geskryf het, die feit dat die wet ook in twee dele is, liefde teenoor God en liefde teenoor die medemens, en dis al wat jy hoef te onthou eintlik. Want as jy daar volgens dan lewe, dan behoort dit goed en reg te wees. Ok, dan in maandagse gedeelte, kyk ons na Hosea. Nou iemand het gesê, ek weet nie of het reg is Johan, dat Hosea was die laaste profeet, of dan een van die laaste profete van die noordelike volk. Ja, van die noordelike. En ons ken die boek van Hosea, dit gaan daar oor dat Hosea moes prostituut getrou het en wat hom aanhoudend verlaat het en wat hy weer moes gaan terughaal het en wat hierdie hele liefdesaspek dan beklem toon, ek dink dalk meer as enige verhaal, ander verhaal in die Bybel. En Hosea is die boek wat God se liefde dan teenoor sy volk probeer illustreer in die wyse wat Hosea moes leef. En ten spyte van Israel se ontrouheid aan die verbond wat daar gewees het, net soos 'n huwelike verbond is, het God hulle steeds lief gehad. En daar is die mooi gedeeltes in Hosea 11, waar hy gesê het, Efraim, jou liefde brand in my hart, en jy weet, in die een kant wil God hulle uitwis, omdat hulle so ontrou is, maar in die ander kant brand die liefde in sy hart. En dit is eintlik nog 'n gedeelte in die Ou Testament, waar God dan probeer sê, dat hy wil hê hulle moet die wet en die verbond op hulle harte en in hulle gedagtes skryf. En So hierdie gedeelte en dan ook in Esegiël praat dit oor hierdie selfde gedagte van 'n nuwe hart, 'n nuwe gees. En dit wil beklemtoon hierdie gedagte van in die ou verbond alreeds waar God hierdie by die volk wil tuisbring, dat hulle dit op hulle harte moet skryf en nie net die letter van die wet gehoorsaam nie. Dan in Dinsdagse gedeelte, die ou en die nuwe verbond. En ek gaan na eerste stukkie lees in Jesaja 56:7, die uitlanders wat hulle by die Here aangesluit het om hom te dien en om die naam van die Here lief te hê deur sy knegte te wees. Elkeen wat die Sabbat hou, sodat hy dit nie ontheilig nie, en hulle wat vashou aan my verbond, hulle sal ek bring na my heilige berg, en ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed. Hulle brandoffers en hulle slagoffers sal welgevallig wees op my altaar, want my huis is een huis van gebed, sal een huis van gebed genoem word vir al die volke. So, was die ou verbond net vir die volk van Israel? Nee, is baie duidelik dat die ou verbond was so breed as wat God se genade is. En dit is iets wat ons baie maklik miskyk, want God het toch die verbond aan Israel gegee. Maar daar was 'n breër bedoeling as net om dit vir hulle self te hou. Maar hulle moes hierdie liefde wat hulle van God ervaar het uitleef teenoor ander mense om hulle dan ook voor te stel aan hierdie wonderlike God. En so het daar
mense aangesluit van alle volke. En hier word het bepaal in Jesaja, dat het kan gebeur, en dat God daar die mense van wat er oort ook al, net so aanvaar. Gert. Dat jy dit sê, Bertie, want het wil so voorkom, of die verandering van die ou verbond naar die nieuwe verbond, die bediening van Godse volk ook verander het. In die opzicht dat by die Israëlieten sou hulle die voorbeeld wees vir die nasies rondom hulle en die nasies sal na hulle te kom, omdat hulle deel wil wees van die voorbeeld, die lig. En met die nieuwe verbond is het ons wat uitgaan, die nieuwe testamentiese kerk, wat dan uitgaan en dan ingaan na die ander nasies toe die lig na hulle toe vat. En het wil so voorkom asof die Israëlieten net nie die voorbeeld kon wees nie, en toe sê God wel, as die nasies nie na julle toe kom nie, dan moet julle maar na hulle toe gaan. En dit is 'n groot verandering, groot verskil in bediening. Dankie daarvoor. En ons sien ook dat Paulus spesifiek, seker een van die grootste evangeliste ooit, juis uitgegaan het om ander bevolkingsgroepe van hierdie nuwe verbond te vertel. Natuurlijk, Bertie, ons moet nou nie vergeet dat mense soos Job en Noach was nie deel van die Israëlieten nie. En toch was hulle deel van die verbond. So God het mense uitvrees, nou die uitverkiesingsleer ook. God het die mense gekies wat reeds volgens sy insettinge gelewe het. Alhoewel daar nie 'n wet neergeskryf is, was het oorgedra. So, mense het geweet, wat is die wet van God, en wie is God, en so aan. En baie mense het nie gewaar daar oor nie, hulle het maar hulle eie ding gedoen, maar daar was hieries, soos Abraham en Job, en mense soos dit, wat wel dan hierdie verbond, wat van ver, ver terug af al reeds kom, van die begin af, as a matter of fact. So, dit was die bedoeling van God dan van die begin af, dat al die volke deel van hierdie, en dit sê mooi in hierdie tekst, ook in Jesaja 56 vers 7, dat al die volke kan hierby ingesluit word. Daar is natuurlijk dan nou een sekere dinge wat gedoen moet word binnen die verbond wat vereistes is, en voorwaardes wat geld is, was genoem van Sabbat hou, en die verbond, vasthou aan die verbond, en so meer. En dit is toch waar oor die verbond gaan, en dit gaan oor om die verhouding te definieer. Hoewel die nieuwe verbond, ek lees so in die ondergedeelte van bladsy 195, hoewel die nieuwe verbond een beter verbond genoem word, is daar werkelijk geen verskil in die basisse beginsel van beide die ou en die nieuwe verbond nie. Dit is dieselfde God wat dieselfde verlossing deur genade aanbied. Dit is dieselfde God wat een volk soek, wat deur geloof sy beloftes van vergifnis vir hulle self sal toeëien. Dit is dieselfde God wat verlang om sy wet in die harte van Jood of Heiden, wat met hom in 'n geloofsverhouding wil ingaan, te skryf. In die Nuwe Testament het die Jode wat op die verkiesing van genade gereageer het, Jesus Christus en sy evangelie aanvaar. Vir een tyd lank was hulle die hart van die kerk, die oorblyfsel, ooreenkomstig die verkiesing van die genade. En terselfde tyd het die heiden, wat vroeger nie geglo het nie, en die evangelie aanvaar, en was toe in God se ware volk, wat uit mense van alle rasse bestaan het, ingeënt. Die heidene wat sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel en vervreemd ten aansien van die verbond van die belofte. So, die gedagte
is dat die nieuwe verbond is baie dieselfde as die ou verbond. En daar is goed wat genoem word se Sabbat en so aan wat ons weet, wat van toepassing was toe en wat van toepassing is nou. En ons moet dit in gedagte hou, dat wanneer ons in een verbondsverhouding wat deur God geïnitieer was, wil betrokken wees, dan is daar reëls waar volgens ons moet lewe. Net soos wat ek in een huweliksverhouding met my vrou is, en daar is reëls waar volgens ons moet optree. As ons dit nie doen, nie verbreek ons die verhouding. Dan, in woensdagse gedeelte, een beter verbond. En kom ons lees daar, en Johan, kan jy miskien vir ons lees, Johan, Hebreërs 8 vers 7 en 8. Hebreërs 8 vers 7 en 8. Want as daar die eerste een onberispelijk was, sou daar nie plek vir die tweede gesoek word nie. Want hy berispe hulle en sê, kyk, daar kom daar spreek die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond tot stand sal bring. So hierso sien ons nou in Hebreërs, amper dieselfde wat ons gelees het in die Ou Testament. Maar dit is nou in die Nuwe Testament. En die verskil dan kom hieruit dat die nuwe verbond of die ou verbond het simbole gehad wat tot vervulling gekom het in die nuwe verbond wat Jesus vir ons daar kom stel het. Die probleem was nie dat die verbond nie meer verstaan, maar net in die verstaanbaarheid daarvan het beter geword in die van die simbole na die werklike lewe van Christus. Jy weet, dit is makkelijk om een geskrewe verbond vleeslik te maak. Want jy kan jou berus daarop, jy kan jou daarop aanspraak maak, jy kan sê, kyk, jy kan my nie beskuldig nie, want daar staan nie so iets geskryf nie. Nee. Maar as die nuwe verbond wat in jou hart is, jy kan dit nie vleeslik maak. Want dit is berus op liefde. Dit berus op wat reg is. Nie op wat geskryf is. As ons teruggaan in Exodus, waar die verbond ingestel was, of die pascha ingestel was, het hulle, moes hulle op die tiende dag van daar een maand, moes hulle die lammekie gekies het. En daar die lammekie het in daai huishouding geblei, vir 3,5 dag. Want die 14e moes hy geoffer wees. So, of min of meer 3,5 dag, wat dan nou ook teneerkom op die tyd wat die Here ons bedien het hier op aarde voor die gekruisig is. Maar as een mens mooi daaraan dink, ons het nou nie lammerkies rarig by ons meer vandag, maar ons het baie keer een hondjie of een kat of so iets, en hoe lief raak een mens vir so dier in jou huis. En ek glo, dit was ook die bedoeling dat hulle moes ervaar daar die verhouding wat opgebouw word met die lammekie, wat die hele tyd daar rondom is vir die paar dae, en dan moes hulle daar die lammekie slag. En hier kom die hartsaspek ook in, want hulle moes nou een onskuldige klein lammekie slag, vir as die gevolg van hulle sondes. En nou met Jesus wat vir ons kom sterf het, nou is het nie een dier, net een dier wat sterf nie, dit is nie net een persoon wat sterf nie, dit is die skepper van die heelal wat in ons plek gekom sterf het. En dit maak het nog een baie meer hartsaak. En dit is nie iets lichtelik nie.
En dit is iets baie ernstig. En dit is hoekom die verbond een beter verbond is. Want het was altijd voorheen, het hulle beelde gehad wat vooruit gewys het na die Messias wat sou kom en vir hulle sondes kom sterf. Maar somehow lyk het my het hulle dit ook gemis in die dat hulle die Messias verwag het, wat as 'n koning sou kom en hulle uit die verdrukking uitlei. En nie iemand wat hulle sou verlos van hulle sondes nie. Nog het Johannes die Doper gesê, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld was. So party het dit tog verstaan. Ja. Ek glo mense wat die woord bestudeer het regtig, moes dit so verstaan het, maar die algemene, jy weet, ouens wat nie regtig verskriklik moeite gemaak het om die woord te bestudeer nie, soos het maar vandag ook gaan. As ons maar net kom hier by die kerk om te kom sit en te luister en so aan, dan gaan van hierdie dinge by ons verby gaan, as wat ons liewerster die woord bestudeer en dieper delf. Daar. Die tyd is op, so ek wil net vinnig hier by donderdag praat het oor die priester van die nuwe verbond, en dit is natuurlik wat Jesus ook, die ou stelsel het heeltemal tot einde gekom, die voorhangsel het geskeer, daar was nie meer nodigheid vir 'n hoër priester hier op aarde nie, daar was nie nodigheid vir die heiligdom hier op aarde nie, want al daardie beelde het nou tot vervulling gekom in Jesus. En daarom was Jesus' offer die beter offer wat gegee was. Dis een keer en dit is genoeg vir die hele mensdom. En daarna het Jesus opgevaar hemel toe om die werklike heiligdom te betree waar God is. So, in opsomming, tyd is op. Die verskil, hoe ek dit ervaar, sê maar as julle nie saamstem nie. Die ou verbond was 'n belofte. Die nuwe verbond is 'n waarborg. En albei word in werklikheid deur die geloof. As ek dit glo, dan word dit, so was dit vir die mense van voor Christus, wat geloof gehad het in die belofte. En daardeur is hulle gered. Ons kyk terug na die waarborg en in geloof dat Jesus dit vir ons gedoen het, kom ons tot redding. Maar dan, die liefde bly die motivering. Die liefde bly die motivering. Soos Jesus gesê het, a new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you. By this all men will know that you are my disciples. En dit is wat ons vandag moet doen. Precies wat die ou testamentiese volk moet gedoen het en so gefaal. Moenie dat ons faal soos hulle gefaal het. Kom ons neem hierdie nuwe verbond ten harte. Ons neem dit in ons hart, in ons verstand. Laat die liefde van Christus wat hy teenoor ons as mense geopenbaar, dat ons dit ook aan ander openbaar. En dit is my gebed, dat ons nie daarin sal val nie, maar dat ons sal doen wat die Here wil hê ons moet doen. Want ek glo, die laaste oorblyfsel gaan die mense wees, wat werklik hierdie wet ten volle gaan onderhou, omdat dit op hulle harte geskryf is. En my gebed is, dat een en elkeen van ons, soos ons hier van bestudeer het, deel van daai groep sal uitmaak, wanneer die Here kom om sy kinders te kom haal. Kom ons bid. Baie dankie, liewe Heer, vir hierdie lesse wat ons kan bestudeer, dat ons die verlossingsplan net beter en beter kan verstaan. Help ons dat ons hierdie hart van klip kan ontslaan raak van, en dat U vir ons hart van vlees kan gee, wat ons U liefde kan ervaar in,
in ons levens elke dag, en dat ons hierdie liefde wat ons van U ontvang, sal uitleef teenoor andere. Wees met ons in die rest van hierdie Sabbat, is my gebed in Jesus' naam. Amen. Geseënde Sabbat vir julle allemaal.